Ons sê hartelijk welkom, vrienden, ons is nog bezig met 1 Thessalonicense hoofdstuk 5 en ons gaan vandag hier by 'n baie, baie interessante gedeelte kom. Dit is hier die heel laaste deel van hoofdstuk 5 en hy sê in vers 12, maar ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei en julle voorgangers in die Here is en julle vermaan. Nou wil ek net dit sê mense, dat weet jy, daar is in ons dag, is daar ook een ander kant van hierdie. Hy sê vir die mense hier, vir die lede van die gemeente, dan ons sê, dit is sy eerste brief, en so ek dink hierdie gemeente was na aan hom, erken die wat onder julle arbei, met ander woorde, hê achting vir hulle, respekteer hulle. Mense, dit is so belangrik, weet jy, nie net vir mense wat tans lewe nie, maar ook is daar mense wat miskien al dood is en wat vir jou baie, baie beteken het. Miskien iemand wat sy boeke vir jou baie, baie beteken het. Ek weet in my eie lewe, daai ou Britse prediker Charles Haddon Spurgeon, ek het eintlik eers van hom te hore gekom na my redding. En daar was 'n tyd wat ek sy goed verslind het. Ons eie Andrew Murray, ek wil vir jou sê, daar is soveel, soveel wat een mens kan leer van Andrew Murray, selfs in ons dag. Weet jy, mens kan nou sê, ja, maar hy het hoe lang terug, meer as 100 jaar terug gelewe, maar weet jy, Andrew Murray het bijvoorbeeld een kommentaar geskryf oor die brief van die Hebreërs, wat deur moderne vernuwingsbewegings uitgegee is. So, dit is regtig, so dat een mens moet die mense in erkenning hou, maar dan is daar nou die ander kant van die munt, en dit is dat daar is regtig bewegings waar hulle so een pastoor letterlik aanbid, wat hulle op hulle knieën voor hom neerval, wat dit een absolute ding is, dat hierdie ou word op so een troontjie geplaas, en mense, dit is ook nie die wil van die Here nie. Hy sê, herken hulle, hee achting vir hulle, respecteer hulle, maar onthou, hulle is ook maar net diensknegte van die Here Jesus Christus. Hulle is deur hy selfde offer, as jy en ek losgekoop. Hy sê, en bewys hulle in liefde die hoogste achting terwille van hulle werk. Hou vrede onder mekaar. En ons versoek julle, broeders, nou hierdie versoek, mense, is letterlik bemoedig. Hy gebruik die Grieks woord hier vir bemoediging. Ons versoek, ons bemoedig julle, broeders, en nou het hy hier 'n hele paar voorskrifte vir hoe dit in 'n gemeente moet wees. En weet julle wat is vir my die wonderlike? Is net om vir my te wys dat daar word in 'n gemeente, in 'n groep van ware wedergebore kinders van die Here, voorsiening gemaak, regtig vir verskillende mense wat op verskillende vlakke funksioneer van hulle geestelikheid. Hy sê, vermaan die onordelikes, nou hierdie woord, weet jy, die oorgrote meerderheid van die kere, wat jy in die ou Afrikaanse Bybel die woord vermaan sien, beteken het eintlik bemoedig. Kom van die Griekse woord parakaleio af, wat bemoediging of vertroosting beteken, maar in hierdie geval is dit werkelijk vermaan, hier is regtige vermaning. En dan sê die onordelikes, nou weet jy, hier staan letterlik die luiers. Ek meen die 2020 vertaling, vertaal om reg, die leeglers. Weet jy, ons het al tevore gesê mense, dat daar was een groep in Thessalonicense, wat so onder die indruk was van die nabyheid van die komst van die Here, dat hulle eenvoudig opgehou werk het, hulle daar gaan sit op 'n plek,
en sê, hier wag ons nou tot dat die Here Jesus terugkom. Soveel so, dat Paulus in sy tweede brief van hulle, vir hulle moes skryf, en sê, wie nie werk nie, mag nie eet nie. Hy sê, vermaan die onordelikes, nou goed, onordelik, hulle is ook onordelik, want hulle verbreek die goeie orde, in die sin dat hulle graad nie wil werk nie. Dis toch een baie interessante ding, dat jy baie keer mense kry, wat onder die dekmantel van geestelikheid, is hulle te lei om te werk. Ek weet, ek het te doen gehad met iemand baie jare terug, wat vir my elke uit een hele paar werke, dan sê hy nie, maar die Heer het om gelei om die werk te los. En dan, want daar is dit verkeerd, en by die ander een is weer dat verkeerd, en so dit aangaan. Toe vraag hom of hy nou al ooit gelei gevoel het om een werk te vat, toe sê hy nie, glad nie. Wat ek toe vir hom vraag, is dit nie vir jou snaaks, dat jy net elke keer gelei word om een werk te los nie, maar nooit om een te vat nie. Mense, die Heer los jou nooit in die doodloopstraat nie, as hy een deur toemaak, as het sou wees, dat hy vir jou sê, dat jy moet hierdie een los, sal hy vir jou aan die deur, baie, baie duidelik oopmaak. In hierdie geval het hy toe toch die punt ingesien, en het ek, wat ek laas van hom gehoor het, het toe nou moet hom goed gegaan in die werk. Hy sê, maar vermaan die mense wat te lei is om te werk, of wat so geestelik is, dat hulle nie wil werk nie. Hy sê, bemoedig die kleinmoediges. Bemoedig die kleinmoediges. Nou, weet julle, hier beteken die woord bemoedig, is ook een woord wat eindelijk vertaal moet word, vertroos. Hy sê, die kleinmoediges, en mense, weet julle, ons kry vooral in ons dag, waar jy so'n onzekerheid in die land heers, kry jy baie keer kleinmoedige mense. Hulle is letterlik kleinmoedig, hulle moed is min, en hulle raak makkelijk, dis miskien een wede vrou, dis miskien, jy weet, mense, wat een ou wat bang is, hy verloor sy werk, en wat gaan dan gebeur? Hy sê, vertroos hulle, moenie hulle veroordeel nie, moenie hulle wegskuif nie, moenie neerkyk op hulle nie, vertroos hulle, vertroos die kleinmoediges, en dan sê hy, ondersteun die swakkes, baie interessant, hy maak een onderskeid tussen kleinmoedige mense, dit is net mense wat makkelijk vreesachtig raak, wat makkelijk bang is vir die situasies wat hulle in is, of dalk in mag kom. Maar die swak is, mense, ons allemaal het maar een of ander plek wat jy een swakheid het. En hy sê hier, en weet jy wat vir my baie interessant is, hierdie woord vir ondersteun beteken letterlik hou vas. Hy sê hou die swak is vas. Hou die swak is vas, weer eens in plaas van hom te kritiseer, in plaas van hom, jy weet, een kant toe te stoot, hou hom vas. Ek wil vir jy sê, vriende, weet jy wat, daar is soveel mense, denk ek, dier jare weggedryf uit kerke uit, omdat daar mense is wat swakhede gehad het, en daar nie vir hulle ruimte gemaakt is nie. Hou hulle vast, daai persoon wat sukkel met iets, hou hom vast, moet hom nie veroordeel nie, moet hom nie kritiseer nie, moet hom nie een kant toestoot nie, hou hom vast, en jy sal verbaas wees, hoe hy daai swakheid dan sal oorwin. Hy sê, wees lankmoedig, dit is geduldig, dit is die Grieks woord makrothumia, makro, soos ons al gesê het, nie Grieks beteken lang, thumia beteken geduld, dus hy een lang geduld met almal. Mense, dis een van die vrugte van die Heilige Gees, is hierdie geduld, is makrothumia, om een lang geduld te hê. Denk net hoe geduldig was die Heer Jesus met jou en my, so hy sê, wees geduldig teenoor almal, en dan kom hy nou met een verdere instruksie, want hou nou, hy sluit die brief so af, so hy gaan nou, eindelijk kom hy hier aan die einde, kom hy met instruksies, wat uiters belangrik is, vir die goeie orde in die gemeente. Hy sê, sorg
dat niemand ander kwaad vergeld nie. Weet julle, kan ons sien dat dit is vir die Here Jesus uiters belangrik, mens. Hy sê, sorg dat niemand ander kwaad vergeld nie, nooit, want die Here sê, wraak kom my toe. As iemand iets aan jou verkeerd gedoen het, en hy moet reg gesien word, of hy moet aangespreek word, of hy moet, die wraak kom die Here toe. Dis nie vir jou, my moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Ek wil net dit sê, hierdie Griekse woord vir kwaad is die woord kakon. Dit is, moenie sleg moet sleg vergeld nie. Moenie as iemand iets slegs aan jou gedoen het, dit vergeld moet iets slegs nie. Maar jaag altyd na wat goed is, teenoor mekaar, sowel as teenoor almal. Wie is teenoor almal? Dit beteken, mekaar is die mense van die gemeente, jou medebroers en sisters, en die almal is die mense daar buiten, die ongelowiges, moet ook nie, mense, weet julle, baie keer kry mense wat baie lelike goed uitspreek teenoor mense wat miskien, jy weet, anti-Christ dinge doen. Hy sê, wees goed teenoor hulle. Selfs ander gelowe, jy hoef nie, jy verloor nie jou geloof as jy iemand anders met respect behandel nie. Jaag wat goed is, teenoor mekaar sowel as teenoor almal. En dan sê hy een baie, baie belangrike ding. Mense, hierdie hele klompie instructies wat hy hier het, wat ons nou relatief baie vinnig oor gaan, is almal goed wat een mens vir baie lang oor kan praat. Hy sê, wees altyd deur bly. Weet julle, dit is nou interessant, dat dit is een van die goed wat deel is van die ekonomie van een kind van Godse lewe, en dis blydskap. Soveel as wat die woord ook sê, het is aan ons gegeen nie net om in Jesus te glo nie, maar om ook terwille van hom te lei. Hierdie Thessalonicense was verskrikkelijk vervolg. Hulle was geweldig vervolg. En dit is juist te midde van vervolging wat Paulus vir hulle skryf. En toch sê hy vir hulle, wees altyd deur bly. My vriend, ek wil vir jou sê, wat die toestand ook al in Suid-Afrika mag wees, en hoeveel potholes daar ook al mag wees, en hoeveel load shedding daar mag wees, en hoeveel die dinge maar bietjie deur mekaar mag lyk, maar die Here se instruksie vir jou en vir my, is wees altyd deur bly. Dis die selfde Grieks woord wat hy gebruik, wanneer hy in Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle altyd in die Here. Hy sê, wees altyd deur bly. Ander woorde, moenie dat jou blydskap ophou nie, moenie dat dit, dat daar dinge, moenie goed toelaat om jou vrede weg te vat nie. Dan sê hy, bid sonder ophou, nou mense, dit beteken net eenvoudig, moenie ophou bid nie. Bid sonder ophou. Daar is nou mense wat sê, ja, dit beteken jy moet 24/7, moet jy nou in gebed wees, daar is sekere punt daarvoor te maak, dat mens gereeld in kontak met die Here is, maar hierdie beteken net, moenie ophou bid nie. Nou wil ek vir jy sê, dit klink nou so eenvoudig, moenie ophou bid nie, natuurlijk nie, ons, dit is toch nou een opdrag, weet jy, dat as daar een ding is wat die duivel hand en tand beveg, my vriend, hy sal een ding oor jou lewe bring om te keer dat jy nie moet bid nie. Om te keer dat jy nie in Afrikaans of in die kerk word daar altyd praat van 'n stilte tyd of 'n quiet time. Maar ek wil vir u sê, dit is daar die verhouding, daai persoonlike verhouding, wat jy met Jesus het. Dit is jou gebedslewe, en dit is om die woord te bestudeer. Want hierdie woord, mense, weet julle, ek dink baie keer, dat om die woord te bestudeer, is ook een vorm van gebed. Want gebed is nie net dit wat ek vir die Here sê nie, gebed is ook dit wat hy vir my sê. En wanneer hierdie woord met my praat en ek met die Here in gesprek gaan hier oor, dis gebed.
om te mediteer op die woord, mense, om die woord te oordink, om die woord in jou hart te bere, dit is een vorm van gebed. En die duivel sal dit aanval, mense, hy sal teleurstelling bring in jou leven. Hy sal goed laat verkeerd loop in jou leven, hy sal jou deur 'n drukgang sit, waar jy, miskien is het financiële probleme, miskien is het huweliksprobleme, miskien is het gezondheidsprobleme, hy sal jou iewers deur 'n ding probeer sit, wat hy jou vrymoedigheid, om daai tyd met die Here te spandeer, wegvat. En jy kan het maar hoor, oor en oor met mense wat teruggeval het, of mense wat deur 'n woestyntydperk gegaan het, die eerste ding wat val, is sy gebedslewe. So wanneer Paulus hier sê, bid sonder ophou mense, is dit 'n baie, baie, baie belangrike ding. Neem jouself voor, dat al sou wat gebeur in my lewe, ek gaan hierdie grondgebied van my persoonlike fellowship, die Grieks woord is koinonia, om fellowship te hê met Jesus, sal ek behou, al kos dit my wat. Moenie ophou bid nie, en dan sê hy iets, vriende, wat ek nie, wel hierdie bid, al hierdie goede is so uiters belangrik. Maar kom ek sê vir jy, hy sê, wees in alles dankbaar. Nou weet jy, my vriend, ek wil vir jou sê, as ons hierdie ding kan doen, om in alles dankbaar, dis die verskil, dit maak die verskil in jou leven, of jy 'n vrolike, vriendelike lewe hier op aarde gaan hê, en of jy bedruk en bedroef en melankolies deur die lewe gaan. Daai oomblik, as jy, want hy sê hier, wees in alles dankbaar, in Efesiërs het hy gesê, wees vir alles dankbaar. Nou goed, baie duidelik is jy nou nie dankbaar vir iets wat die duivel nou net hier gedoen het nie, maar jy is dankbaar dat selfs, baie duidelik Efesiërs verwys na, jy moet kyk na dinge wat die Here vir jou gedoen het, en waar jy voor dankbaar moet wees. Mense sê elke dag vir die Here dankie. Maak 'n lys as jy bang is jy vergeet. Maak 'n lys. Weet jy, daar is daai ou Halleluja lied, as die lewensstorme woedend om jou slaan en jy gans ontmoedig, vrees om te vergaan, tel jou seëninge, tel hulle een vir een, en jy sal verbaas wees oor wat God verleen. Dank die Here elke dag. As jy in moeilike omstandighede kom, mense, kyk dadelik vir iets waarvoor jy die Here dankie kan sê. Al is die omstandighede hoe moeilik, en mense, weet jy wat, te midde van enige omstandigheid kan jy nog steeds vir die Here baie dankie sê dat jy sy kind is. Weet jy, daar's 'n ding wat vir my, daar's 'n vers in die Bybel, wat die Here Jesus sê, hy self sê dit, hy sê, ek bid nie vir die wêreld nie, hy sê, maar ek bid vir die wat U my gegee het. Hy bid vir sy eie kinders. Mense, al gaan jy deur wat se moeilike omstandighede vandag, wil ek vir jou sê, jy het 'n voorspraak aan die regterhand van die Vader. Jy het iemand wat vir jou bid. Jy het iemand wat vir jou intree. Die swakste Christen, die mees teruggevalle Christen, die ene wat deur die moeilikste tye gaan, is soveel beter af as enige wêreldling, wat al het hy hoe min probleme en al leef hy hoe 'n lewe van oorwinning. Want ons het Jesus wat vir ons intree, ons het 'n advokaat aan die regterhand van die Vader, wat vir ons intree, mense. En hy sê, wees in alles dankbaar, daai oomblik as jy begin dankie sê, daai oomblik as jy vir die Here begin het dankie sê, mense, daar is soveel goed, jou nommer 1, dat jy 'n kind van die Here kan wees, dat jy die woord vrylik kan bestudeer. Weet julle, daar's lande waar die wedergebore kinders van die Here dit nie kan doen nie. Sê dankie vir jou vrou, jou kinders, jou kleinkinders, vir jou finansies, jou huis, jou karre, daar is soveel goed.
wat jy vir die Here moet dankie sê en dankbaar wees. Daai oomblik as jy begin om dankbaar te wees, mense dit verander iets in jou lewe. En ek wil net dit vir julle sê, weet julle, die Here gee vir ons baie instruksies oor baie dinge, maar vir my persoonlik is daar drie goed wat en dit is nou maar vir my wat vir my voorop staan. Nommer 1, spandeer tyd met die Here. Dit is die belangrikste ding in jou lewe. Spandeer tyd met die Here. Nommer 2, vergewe soos wat Christus ons vergewe het. Weet jy, dis nie nou meer van toepassing op ons, wat Jesus in die bergpredikasie gesê het, as jy vergewe, dan sal ek jou vergewe nie. Nou skryf die sendbriewe vir ons baie duidelik, dat vergewe soos wat Christus julle vergewe het. Hoe het Christus ons vergewe? Hy sê, ek sal aan hulle sondes en hulle oortredinge nooit weer dink nie. Moenie gaan top op goed wat jy verkeerd gedoen het nie. Moenie die duivel toelaat om ou sondes weer voor jou te bring nie. En moenie ander mense se sondes gaan uitgrawe nie. Vergewe soos wat Jesus jou vergewe het. En derdens, wees in alles dankbaar. Mense, as jy daai drie dinge aan kan vashou en doen, wil ek jou waarborg dat jy kan nie anders as om 'n absolute oorwinnende lewe in Jesus Christus te hê. Die Here seën julle alles wat mooi, geseend, gesond en gelukkig is. Ons praat weer.